2022 het sy eerste twee bokspringe gegee. Ons is op pad, ons is uit die wegspringblokke uit. Ek groet julle vanmore in die wonderlikste naam van alle name, Jesus Christus. Ons as boeties en sissies wat kan hande vat en kan sê, ons loop 2022, loop ons tegemoet, of ons storm om tegemoet. Baie mense vra my, hoe gaan 2022 lyk? Gaan het beter wees as 2021? En ek hoor hoe praat mense onder mekaar. Weet julle, as gelowiges, kan ek vir julle sê, 2022 gaan 'n jaar vol goue oomblikke wees. Ontgin oomblikke. Oomblikke wat jy gaan koester vir altyd en altyd. Eintlik is daar nie 'n slegte jaar vir kinders van die Here nie. Jesus skryf nogal daarvan in Matteus 5, 6, sê hy, julle moet nie julle nie bekommer oor môre nie, want môre bring sy eie moeilikheid. Tuurlik gaan hierdie jaar vol moeilikheid ook wees. Maar wanneer ons as gelowiges hierdie jaar benader, dan gaan daar duisende goue oomblikke wees. Paulus skryf 'n baie interessante deeltjie vir die Korintiërs. Korintiërs 13, julle ken die gedeelte so goed, maar hier in vers 9 sê hy, want ons ken maar gedeeltelik en ons verkondig God se wil maar gedeeltelik, maar wanneer die volledige kom sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. En dan skryf hy in vers 11, toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van die kind. Eintlik vra hy amper ook hierdie vraag, hoe gaan dit nou wees? Ons het twee COVID-jare agter die rug, hoe gaan hierdie nuwe jaar wees? Hoe gaan dit wees met ons? En dan sê hy, dit hang af met watter gesindheid en ingesteldheid jy na 2022 kyk. Soos 'n kind of soos 'n volwasse man. Soos 'n gelowige wat diep gewortel is in Jesus Christus en in sy woord. Dis die verskil. En die oomblik wanneer jy hierdie vraag vra, die oomblik wanneer jy sê, maar ek gaan soos 'n volwasse kind van die Here na hierdie jaar kyk, dan word 'n gewone 2022 'n jaar vol goue geleenthede. 'n Jaar wat eintlik die beste jaar ooit vir jou kan wees. En dis wat hy skryf hier vir Korintiërs. Hy sê vir hulle, hoorie mense, kyk net met 'n nuwe oog na dit om jou. En dan skryf hy verder daaroor en weet julle, ek wil 'n bietjie met julle daaroor praat, want hoe lyk so 'n vars nuwe anderste uitkyk op 'n gewone jaar 2022? Hoe lyk dit? En die eerste ding wat Paulus hier noem, sê hy is, ons moet het geloof
naar hierdie jaar kyk. Wat betekent dit? In Hebreërs staan daar, geloof is die onsienlike raak te zien. En kom ek sê nou vir julle, die lewe, die wereld, wil die onsienlike kom toemaak. Wil hê dat jy dit nie raak sien nie. Wil hê dat jy net dit raak sien wat jou oog kan raak sien. Hy wil die vensters van jou hart wil hy kom toemaak. En Paulus sê, as jy 2022 een jaar vol van goud wil maak, moet jy met geloof na hom kyk. En geloof beteken, kyk na hierdie jaar en sien die onsienlike raak. Sien God raak. Sien sy plan vir jou lewe raak. Sien God's hand en sy krag en sy beweging en sy motief achter alles wat gebeur. Sien dit raak. Dit is nie so makkelijk nie. Want dit beteken dat jy met ander oë moet kyk, dat jy met geloofsoë moet kyk, dat jy moet kyk met die oë van jou hart, dat jy vir die Here moet smeek, Here help my om 2022, so klomp twee's in hierdie 22, en twee beteken jy en God, jy en jou verhouding met God, dis wat twee beteken, dat jy dit sal raak sien, dat jy sal, Here, ek wil u sien, ek wil die hand sien. Ek wil die teenwoordigheid sien. Ek wil die plan van my leven aanhou sien. Maak nie saak wat met my gebeur nie. Met hoopvolle oë, die tweede ding. Geloof, hoop, liefde. En hoopvolle oë is nie maar een wereldse oë mag getroffen. Of ons hoop maar dit gaan reg uitwerk nie. Ons sal maar sien hoe gaan die kaarte val. Hoop is een levendige, onverganklike hoop. In Efesiërs skryf Paulus ook daarover vir die Efesiërs gemeente. Dat hoop jou kyk na 2022 moet bepaal. Wat is hoop? Hoop het een nieuwe vars uitkyk. Hoop is enthousiasties. Hoop, kyk nie na die donker nie. Hy haal die stikkies lig uit die donker uit. Hy sien die silwer randjie van die donker wolke. O, boere se gesegde, dis hoop. Hoop is iets goddeliks. Hoop gee mens die vermoë om al spartel jy in die diepste water, die stikkie land raak te sien waar jy net nog aan uitklim. Dis hierdie onverganklike hoop. Is een God gevulde hoop. Dit is een geankerde hoop in Jesus Christus en in die Heilige Gees wat ons hand elke dag kom vat en met ons stap. Dan word 2022 een jaar vol goue oomblikke, hoop oomblikke, kragtige, vars, nuwe groei, spring oomblikke. Ek wil sommer nou hier in die lig opspring. Veerkrachtigheid lê in hoop vasgelê. Jy kan mense sommer uitken wat met hierdie goddelike hoop in hulle harte leef. Die laaste bestanddeel van 'n goue 2022 is liefde. So 'n stitseltjie liefde in elke oomblik. En Paulus skryf so mooi daarvan hier in 1 Korintiërs 13. Hy sê dat as 'n mens elke dag met liefde benader en jy strooi liefde, dan verander 'n gewone dag in 'n goue liefdevolle dag. En dan sê hy hier in vers 4, jy moet geduldig wees, jy moet vriendelik wees. Dis wat liefde is. Vriendelikheid kos mos niks nie. Moet nie afgunstig wees nie. Oh, jaloesie. As jy nou wil jou jaar moeilik maak, gaan raak jaloers. Nie groot praterig nie. Nie verwaand nie. Moet nie onwelvoeglik handel en jou eie belang al ewig soek nie. Moet nie lig geraak wees nie.
Hy moet nie boekhou van die kwaad en van die onreg nie. Hy skryf ook in Filippense dat ons moet met fyn aanvoeling en met diepe insig moet ons elke situasie benader. En wanneer jy jou dag besprenkel met hierdie liefdes dupa, soos wat hy hier praat, dan kan jy 'n moeilike oomblik op die ou end in 'n goue oomblik verander. Want God wat liefde is, wat na hierdie wêreld toe gekom het, het die hele wêreld kom verander. Dink net wat kan ek en jy doen as ons liefde in elke omstandigheid inbring. In jou gesin, by jou werk, met die goeders waarmee jy stoei, die dinge wat jou somme tref. Dan word 2022 'n jaar van geleenthede. 'n Jaar van nuwe dinge, vars dinge. 'n Jaar gevul met God. Dis hoe ek 2022 tegemoet wil gaan. Saam met God. Ek wil hom aan sy hand vat. En ek wil hierdie pad saam met hom stap. Ontvang vanmôre die wonderlike seën van ons Here Jesus Christus. Genade vir julle en vrede vir julle. Vir julle in wie ek 'n welbehaag het. With your goodness, you answer.
you crown me.